Dis 'n vraag vol vertwyfeling. Eintlik 'n vraag vol verwyt. Maar ten spyte daarvan het ons hier die duidelike getuienis van 'n kinderlike geloof. Ten spyte van Gideon se ongehoorsaamheid, hoor ons nog die weerklank van 'n katkesasie les lank gelede. Die woorde van die vaders, die woorde van die kerklike belydenis. Kom ons bid saam. Driemaal Heilige God, Vader, Seun, Heilige Gees. U het u volk weer guns betoon vandag. Uit u wonderlike almag en u genade en deur die Heilige Gees wat onweerstaanbaar roep, het u u volk guns betoon. U het hulle hier by mekaar gemaak. En dit wat ons so brood nodig het, ja, selfs nodiger het as brood, dit het u vir ons hier vandag kom gee. En ons dankie daarvoor. Ons dankie dat u die skape nie maar net oorlaat aan hulle self nie, maar dat u deur die herder die skape laat roep en hulle kom, want op ons eie kan ons nie bestaan nie. Daar waar ons ronddwaal, daar waar ons afvallig raak, daar waar ons ons eie pad bewandel, daar lê die strikke van die duiwel. Daar lê die wêreld met sy verleiding. Daar word ons oortuig deur dit wat uit ons eie hart uit voorkom. Maar u het u volk weer vandag guns betoon. En diegene wat in ootmoed na u toe kom, die sagmoediges, het u met heil bekroon en u doen dit uit vrye welbehae. U doen dit omdat dit u wil is. Dit is u wil dat u mense wil red hier op aarde. Dit is u wil dat u u kinders, die wat soos verlore skape dwaal, wil by mekaar maak en dat u hulle wil seën. En ons dankie daarvoor. Ons dankie vir die genade wat ons het in die Here Jesus Christus. Ons dankie dat die goeie herder sy stem laat hoor en ons dankie dat hy homself nie onbetuig laat nie en dat sy gees kragtig in ons midde spreek en dat ons daarop kan staat maak. Ons bid Hemelse Vader dat daardie woord van ons Here Jesus Christus hier in ons midde geseend sal wees. En dat almal dit sal verstaan en van die oudste tot die jongste. En waar dit ook al uitgedra word in hierdie wêreld vandag sy woord, bid ons dat daardie woord geseend sal wees. U ken u kinders en dit is u wat u predikers geroep het. Dit is u wat in die wonderlike genade hierdie kerkgebou jare en jare gelede staan gemaak het en dit is u wat die erediensde hier oor al die jare in stand gehou het. Die wonderlike werk van die drie enige God tot redding van sy kinders, tot redding van 'n geslag wat dit nie verdien nie, tot redding van diegene wat u uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld. Sien ons dan in genade aan, Hemelse Vader, sien ons aan in ons swakheid, want ons is maar net vlees. Sien ons aan waar u ook in hierdie woord deur u Seun Jesus Christus tot ons spreek. Om en wie ons vergifnis van sondes het. Amen. Ons skriflesing kom uit die Ou Testament uit die boek Rigters uit. Soos ons nou al meermale aangetoon het, wanneer ons uit die boek Rigters uit lees, dan moet ons besef die algemene toestand van Israel in daardie tyd, hulle was koningloos, hulle was woordloos en elkeen het gemaak wat goed was in sy eie oë. En die Here het hulle nie maar net daar gelos nie. Die Here tree op en hy tree op
door die rigters wat hij roep, in hoofstuk 6, lees ons hoe Gideon, een van die rigters, geroep was. Hoofstuk 6 vers 1. Maar toen die kinders van Israël gedoen het wat verkeerd was in die oe van die Heere, het die Heere hulle oorgegee in die hand van die Midianiete, 7 jaar lang. En die Midianiete het die oorhand oor Israël gekry. Vanweer die Midianiete het die kinders van Israël vir hulle die slote gemaakt wat op die berge is, en die gaten en die bergvestings. Want als Israël gesaai het, dan trek die Midianiete en die Amalekiete en die kinders van die ooste uit en trek teen hulle op, slaan laars teen hulle op en verwoes die opbrengs van die land in die richting van Gaza. En hulle laat geen levensmiddelen, geen skaap of bees of esel in Israël oorblij nie. Want hulle het met hulvee en hultente opgetrek en gekom so springkane in menigte, terwijl hulle en hul kamele ontelbaar was. So het hulle dan die land ingekom om dit te verwoes. En Israël het deur die Midianiete baie arm geword, maar die kinders van Israël het die Heere aangeroep. En toen die kinders van Israël die Heere aanroep vanweer die Midianiete, het die Heere een profeet naar die kinders van Israël gestuur, en die het vir hulle gesê, so spreek die Heere, die God van Israël, ek self het julle laat optrek uit Egypte en julle uit die slawehuis uitgeleid, en julle gered uit die hand van die Egyptenaars en uit die hand van al julle verdrukkers en hulle voor julle uit weg verdrywe en hulle land aan julle gegee. En ek het aan julle gesê, ek is die Heere julle God. Julle mag die gode van die Amorite in wie se land julle woon nie vrees nie, maar julle het na my stem nie geluister nie. Toe het die engel van die Heere gekom en gaan sit onder die terpentijnboom wat by Ofra staan wat aan Joas die Abiezriet behoort het, terwijl sy seun Gideon juist koring uitslaan in die parskuip om dit te beveilig teen die Midianiete. En die engel van die Heere het aan hom verskyn en vir hom gesê, die Heere is met jou, dapper held. Toe vraag Gideon hom, ach my Heer, as die Heere met ons is, waarom het al hierdie dinge ons dan oorgekom? En waar is al sy wonders waar ons vaders ons van vertel het deur te sê, die Heere het ons nie uit Egypte land laat optrek nie. Maar nou het die Heere ons verwerp en ons oorgegee in die hand van die Midianiete. Toe draai die Heere na hom toe en sê, gaan in hierdie krag van jou en verlos Israël uit die hand van die Midianiete. Is dit nie ek wat jou stuur nie? Maar hy vra hom, ach Heere, waarmee sou ek Israël verlos? Kyk, my geslag is die swakste in Manasse, en ek self die geringste in my familie. Toe sê die Heere vir hom, ek sal met jou wees, sodat jy die Midianiete soos een man sal verslaan. Ons lees tot sover, dit is die woord van die Heere. Ek herhaal weer, vers 14, toe draai die Heere na hom en sê, gaan in hierdie krag van jou. Broeders en susters, dat ons in moeilike tye leef, is seker nie nuus vir u nie. Ons hoor het elke dag, en ons is allemaal besig om dit vir mekaar gedurig te bevestig. Ek kan nie by dit of dat uitkom nie, want jy weet, dit is moeilike tye waarin ons leef. Jy hoef nie meer te sê nie, allemaal verstaan dit, allemaal het onmiddellik begrip, allemaal is immers in diezelfde bootjie, dit gaan swaar in die tye waarin ons leef, en ons moet dit nou maar so aanvaar. Ons moet leer eindelijk om daarmee saam te lewe. Nie net dit nie, ek kan eindelijk ook niks doen nie. Jy weet ons, oppermans is nie juist bekend daarvoor, dat hulle iets doen nie. Maar praat met die diplomaties of die van die wals, as jy iets kan doen wil hee,
gevra hulle, maar ons is nou eenmaal maar onbekwaam geboren, so gemaakt en so gelat staan. Dis nou hoe dit nou maar eenmaal is. Liefdes, die Heilige Geest praat vandaag met ons door sy woord, ons wat vandaag hier is, wat hier onder die geklank van sy woord bij mekaar is, en die Heilige Geest geeft voor ons een wonderlijke krachtformule. Die Geest van onze Here Jezus Christus bemachtig ons tot groot dinge. Die Here sê vir ons, gaan in hierdie kracht van jou. Dis die engel van die Here se woorde aan Gideon. Daar van waar hy gaan sit het onder die terpentijnboom, terwijl Gideon voor hom die koring in die parskuip uitslaan. Gaan Gideon, gaan in hierdie kracht van jou. Nou hierdie opdracht kom op een ongeleerdheid. En soos ons skrifgedeelte sê, is dit miskien nie gerig tot die meest geskikte persoon nie. Nou ongeleerdheid vir die volk Israel om iets te doen, want dis benauwde tye waarin hulle leef. Vanweer die Midianiete is dit so onveilig dat jy jouself nie kan roer nie. Vanweer die Midianiete is daaromtrent nie kos om te eet nie. Hulle het die opbrengs van die land verwoes. Hulle het geen lewensmiddel, geen skaap of bees of esel in Israel laat oorbly nie. Hulle het gekom so springkane in menigte om die land te verwoes. Dus soos die profeet Joel later sou profeteer van die vijand wat die land so springkane sou verteer, en voor daar die vijand uit verteer een vuur en achterom brand een vlam, voor hom lyk dit soos die tuin van Eden en achterom is dit een woeste wildernis en niks kan daarvan ontkom nie. En die volk Israel het in vrees geleef vir hierdie onstuitbare vijand. Vir hulle was Gideon en sy mense bang, die Midianiete. Nou as u Numeri 22 lees, voor hulle die land Israel Kanaan binnengetrek het, toe hulle op die punt was om dit binnen te trek, toe het die Moabiete en die Midianiete saam gesweer teen die Here se volk. Hulle het saam gesweer, want hulle was bang. Israel op trek het hulle bang gemaak, want Israel was talryk. Toe sê hulle vir mekaar, nou sal hier die menigte alles opeet wat rondom ons is, soos een beest die groenigheid van die veld opeet. Nou was die rolle omgekeer. En dis Israel wat nie raad het nie, dis Israel wat vanweer die Midianiete baie arm geword het. Gideon se bedrywigheid daar by Ofra se parskuip wys vir ons juis hoe desperaat die volk se omstandighede was. Die volk het in slote, in die berge gebly, in grotte en in gate in hulle bergvestings. In ons terme vandag agter lemmetjies draad, hekke, elektriese heininge, alarmstelsels. Gideon is besig om koring uit te slaan in 'n parskuip. 'N parskuip. Maar dis mos nie waarvoor 'n parskuip gebruik word nie. 'N parskuip word gebruik om druiwe mee te pars. En koring word ook nie uitgeslaan nie, tensy die koring baie min is. Tensy die koring pateties min is. Koring word op die dorsvloer met pere en osse gedors, dorsvloer wat verkieslik in die oop te staan, sodat elke wind of bries kan help om die koring in die kaf te skei. En hier is Gideon in die geheim besig om 'n bietjie koring in die gebergtes in 'n parskuip te beveilig. Daar in 'n gat met 'n stok uit te slaan om dit teen die verwoester, teen die Midianiete te beveilig. Geen wonder dat die kinders van Israel in die tyd hulle Here aangeroep het nie. En die Here stuur vir hulle 'n profeet, soos hy nog altyd gemaak het, en soos hy vandag nog maak.
ook voor ons wat vandaag hier zit. Voor ons wat soms voel dat ons in dieptes gans verloren is van redding ver vandaan. Waar hoop sy laaste spore in wanhoop ons vergaan. Dit vanweë die Midianiete. En die profeetse preek is een verstommende eenvoudige preek. Die hele situatie is glad niet complex nie. Aan die ene kant is die getrouwe verbondsgod en aan die andere kant is die volk. Die getrouwe verbondsgod bewaar en hij redt en hij skep vir sy volk een levensruimte van melk, een land van melk en honing. En hij zal hierdie aarde uiteindelijk mooier maken als wat die tuin van Eden ooit was. Maar die volk mag niet die afgode van die land begin eer nie. Die volk moet naar die stem van die Here luister. Een eenvoudige preek, geliefdes, een oorbekende preek. Jy het diezelfde preek als male sonder taal van hier diezelfde kansel afgehoor. Jy hoor diezelfde boodskap met elke eredienst, elke zondag, tweemaal op een zondag. Elke keer is ons die Here se wet voorhou, dan hoor ons die Here, onze God, is die God wat ons uit die Egypte land uitgeleid het. En as die volk dit nie wil hoor nie, dan sal al die ellendes en die pla, wat so duidelik in Deuteronomium 28 en Leviticus 26 beskryf word, dan sal daar die ellendes en die pla oor die volk neerkom. Deuteronomium 28 en Leviticus 26, jy kan het gerust self daar gaan lees. En Gideon het zeker ook hierdie preek gehoor, want hij is ook een van die kinders van Israël, na wie hierdie profeet gestuur was. Gideon het zeker ook die preek gehoor, maar ook gauw weer vergeet. Want hij vraagt die Here se engel, waarom het al hierdie dinge oor ons gekom? Die Here het sy profeet gestuur na sy volk in nood. Hulle het miskien nie so mooi gehoor wat hy sê nie. Hulle wou miskien nie hoor nie. Wou miskien nie hoor waarom hierdie dinge hulle oorgekom het nie. Maar die kinders van Israël was nie sonder die Here se woord gelaat nie. En omdat die Here 'n getroue verbondsgod is, sal hy sy beloftes nakom. Hy sal sy beloftes nakom ten spyte van sy volk se ongehoorsaamheid. Ten spyte van sy volk se hardhorendheid en van hulle vergeetachtigheid, hy bly getrou aan sy woord. Omdat hy die God van Abraham, Isaac en Jakob is. Stuur hy nie net 'n profeet nie, maar hy stuur daarna 'n engel, nie 'n gewone engel nie. Maar die engel van die Here, jy sal in die vertaling sien, het word met de hoofletter gespel. Hierdie engel kom tot die oordeel van die Midianiete. Hy kom om sy volk te verlos, sodat Jesus Christus se naam oor die ganse aarde verheerlik sal word. Hy kom om gewone mense, gewone swak mense, om van hulle iets te maak. Iets wat hulle nie van nature is nie. Hy kom om van grot wegkruipers om van hulle dapper helde te maak. Die Here is met jou dapper held. So word Gideon gegroet. Hoe ironies. Hoe teenstrijdig met die werkelijkheid. Nie net met die werkelijkheid van Gideon's omstandighede nie, maar ook met die werkelijkheid van sy afkomst, want sy geslag was die swakste in Manasseh en hy self die geringste in sy familie. Waarmee sal ek Israël verlos? Dis Gideon's reaksie. Wie is ek? Ek is toch sekerlik nie in staat om so iets te doen nie. Waarmee sal ek Israël verlos? Waarmee? Inderdaad, waarmee? En die engel het reeds die antwoord op hierdie vraag gegee. Miskien het hierdie dapper held weer eens nie gehoor nie, want die engel het gesê, gaan in hierdie krag van jou,
Dis die antwoord. Die antwoord lee in die kracht wat Gideon reeds het. Wat er kracht. Dit sal ons graag wil weet, want ooglopend is hier geen kracht nie. Vanweer sy afkomst het Gideon geen kracht nie, vanweer die tye waarin ons leef het Gideon geen kracht nie, en toch het hy kracht. Ergens het Gideon een krachtbron, genoeg kracht, om Israël uit die hand van die Midianiete te verlos. Geliefdes, kom ons kyk weer mooi na die engel in Gideonse woorde. Wanneer die engel vir Gideon groet met die woorde, die Heere is met jou dapper hel, dan vraag Gideon om, ach my Heer, as die Heere met ons is, waarom het al hierdie dinge ons dan oorgekom en waar is al sy wonders, waar sy vaders ons van vertel het deur te sê, het die Heere ons nie uit Egypte land laat optrek? Dit is een vraag vol vertwijfeling, eindelijk een vraag vol verwijt. Maar ten spijte daarvan het ons hier die duidelijke getuienis van een kinderlijke geloof. Ten spijte van Gideonse ongehoorzaamheid hoor ons nog die weerklank van een katkesasieles lang geleden. Die woorden van die vaders, die woorden van die kerkelijke belijdenis. Die Heere is daar. Die Heere doen wonders. Die Heere was met sy volk. Hy het hulle uit Egypte land laat optrek. Vertwijfeling ja, verwijt ja, maar ook geloof. Al is dit maar een klein bietjie geloof. Al is dit een ongeloof wat te hulp gekom moet word. Soos die vader van die maansieke kind wat vir Jesus gevra het, nogtans een geloof, nogtans een belijdenis. Daar is die Heere, en hy het hemel en aarde geskape. Hy is ook gebore uit die maagd Maria. Hy is Immanuel, hy is God met ons en hy doen wonders. Hy het ons verlos uit Egypte land. En op die derde dag het hy opgestaan en hy het opgevaar na die hemel. Een klein bietjie geloof by Gideon. Een klein bietjie geloof by u en by my, maar so sê die Heere, terwyl hy sy vriendelike aangezicht na ons toe draai, gaan. Gaan in hierdie kracht van jou. Die geloof dan is een vaste vertrouwe op die dinge wat ons hoop, en een bewys van die dinge wat ons nie sien nie. So lees ons in die brief van die Hebreërs, daardeur, so staan het daar, het die mense van die oudheid getuienis ontvang. En dan wanneer ons verder in daardie 11de hoofstuk lees, daar waar die geloofshelde van die Ou Testament genoem word, dan sien ons Gideon se naam is ook daar. Daar die bang boere seun uit die onaansienlike familie. Hy het gegaan in die bietjie krag wat hy gehad het. En met daar die bietjie geloofskrag het hy koninkryke oorweldig, so staan het daar. Deur die geloof het hy geregtigheid uitgeoefen. Deur die geloof het hy beloftes verkry. Deur die geloof het hy krag en swakheid ontvang en was hy dapper in oorlog gewees en het hy die leers van vreemdes op vlug gedryf. Broers en susters, voel u omring deur die leers van vreemdes? Ervaar u die teenwoordigheid van die Midianiete, die verwoesters van die opbrengs van die land? Ja, ek weet, daar is baie van ons wat dit direk van toepassing wil maak op sekere mense waarmee ons dagelijks geconfronteer word. Maar weet ook dat die apostel Paulus ons daaraan herinner dat ons stryd nie teen vlees en bloed is nie, maar teen die geeste in die lig. So is die Midianitiese gees een van die geeste in die lig en is 'n gees van verwoesting, van plundering. En daardie Midianitiese gees vind ons nou dwars oor die wêreld.
Oral word die skepping vernietig. Oral word daar gebuit. Oral word daar deur die strate gehardloop, vensters gebreek en winkels geplunder. Dis die Midianitiese gees. En die verwoesting is niet net op materiële gebied nie. Want oral lê die wrakstukke van gebroken verhoudings. Mensen kan eenvoudig net niet meer met mekaar klaarkom nie. Oral lê verwoeste huwelike, verwoeste gesinne. En die kerk het al opgehou om boek te hou van al die gebroken verhoudings in sy eie geledere. En oral is daar die onvermoë om op te tree. Almal sug vanweë die tye waarin ons leef. Niemand is in staat om iets te doen nie. Sommige kan nie, sommige wil nie, ander het opgegee, ander is te lui. Ons lees daar staan in die boek Spreuke, hy wat hom slap hou in sy werk, is 'n broer van die verwoester. Geliefdes, gaan in hierdie bietjie krag wat jy het. Die krag waarmee ons vanoggend die belydenis nagepraat het. Ons glo mos in 'n almagtige God. 'N God wat hemel en aarde geskaap het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel. Ons glo mos. Laat ons in die krag gaan en dan sal die Here na ons toe draai. Soos hy na Gideon toe gedraai het, die Here sal jou seën. Hy sal jou behoed. Hy sal sy aangesig oor jou laat skyn. Hy sal jou genadig wees. Meer nog, die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen. Kom laat. Genadige God en hemelse Vader, ja, u weet hoe dit gesteld is met elkeen van u kinders wat vandag hier is. Hoe krachteloos hulle voel, hoe moedeloos hulle is. Dit vanweë soveel omstandighede rondom ons, onder andere die Midianiete, maar ook vanweë ons eie ongeloof en vanweë ons eie onvermoë en vanweë ons eie swakheid. Ons bid dat U ons in genade sal aansien en dat U hulle in genade sal aansien. Die wat ekonomies swaar kry, die wat geestelik swaar kry. Ons bid dat U met elke gesin hier sal wees en dat U met elke huwelik sal hier sal wees en U weet wat aansla daarteen daardie huwelike is. Ons bid dat U sal wees met ons mense wat so verknog geraak het aan al hulle materiële besittings. Ons bid dat U met hulle sal wees en hulle weer 'n uitkyk sal gee op dit wat nie met geld gekoop kan word nie. Genadige God en hemelse Vader, en dan bid ons maar weer eens en weer eens en weer eens vir die vergifnis van ons sondes, want ons het inderdaad swaar en menigmaal teen U gesondig. En ons vra dit in die naam van onze Here Jesus Christus. En wanneer ons sy naam noem, dan doen ons dit met groot vrymoedigheid. Amen.